Hallo en welkom hier so by Farm Space. Right, ek is hier by Orbach vandag. Hulle het vir ons 'n demo model paraplow vir die kwaliteit trekker en implement veiling sonder grense. 21 tot 24 Februarie. Belangrik, as jy enigstens finansiering soek of jy wil 'n trekker huis of so, kom met ons in kontak en laat ons dit vir jou uitsort. So right, kom ons kyk 'n bietjie hoe lyk hierdie paraplow en waar hy werk presies en al die lekker nommertjies. Right, so, hier kan julle sien, sy brabbertjies op sy tyres is nog hierso. Nou as ek vir julle, ek dink van agter af kry jy 'n beter idee van presies hoe die ding lyk. Daar kan julle sien uit hierdie se skare loop so. En die ouens gebruik het gewoonlik om die grond ordentlik los te maak. As hulle dan inkom met die aardappels, met die ridgers en daai tipe van goed, so dan sy ordentlik los. Hierdie masjien werk 400 diep. Dit is hoe diep hy werk. So sy specs is, hy is op 400 diep. En so noem het dan thuis met 'n subsoiler, maar 'n subsoiler paraplow. Hy word gemaak deur metalvag. En moet vir julle sê, ja, daar is nie veel om te report uit 'n kondisie oogpunt uit nie. Die ding is nat nie. As jy wil meer inligting hê rondom hoe hy werk presies ensovoorts, kom in kontak met Orbach. Hulle gaan vir jou mooi kan vertel presies hoe hy werk en al die dinge, maar ja, vir alle praktiese doeleindes, nat nie. En jy het so 200 kW nodig om hierdie ouetjie dan nou te sleep op die einde van die dag. Hy het letterlik daar 2 hektaar gewerk, is 'n demo model, en ja, dis dit. So as jy in die aardappel game is, hierdie paraplow is dalk net vir jou. Dit is die paraplow hierso op kwaliteit trekker en implement veiling, 21 tot 24 Februarie. Maak seker, jy het nog tot die 1 Februarie om jou trekkers te lys, as jy 'n trekker wil lys, en dan as jy wil finansiering aansoek voor doen, ons kan jy help daarmee of registreer vir die veiling. Alles op Meerkat online. Jy kan daarby hulle gaan kyk hoeveel van die lotte is al daar en so voort. Download die app Meerkat en dan gaan kyk krappie bietjie daar rond. As hulle hele klompie daarso. Dis hier van Farm Space af. Tot volgende keer. Groete.